Bokramme van Bergsig. In die rustige dorpie Bergsig in die Limpopo platteland het drie bokramme gewoon: Benny, Lindiwe en Thabo. Hulle het saam met ouma Maria op 'n klein plaas gewoon. Elke dag het hulle gras gevreet op die heuwel agter die huis, maar toe kom die winter en die groen gras was klaar. Aan die ander kant van die rivier het hulle die mooiste groenste gras gesien. Om daar te kom, moes hulle oor 'n houtbrug stap, maar onder die brug het 'n boos bobbejaan gewoon. "Niemand steek oor my brug nie," het hy altyd gebrul. Hy was groot, harerig met geel tande en 'n lang stert wat hy soos 'n sweep geswaai het. Benny was die kleinste en die nuuskierigste. Hy het besluit om eerste te probeer. Klak, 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 het hy sy klein hoefies oor die brug geklim. "Wie trap op my brug?" het die bobbejaan geskree. "Dis net ek, Benny Bok," het hy saggies gesê. "Ek's nog klein, asseblief, moet my nie eet nie." "Ek gaan jou vang en eet," het die bobbejaan gebrul. "Ag nee, wag. My broer Lindiwe is baie groter en vetter as ek. Hy kom sommer nou-nou," het Benny gepleet. Die bobbejaan het net sy tande gewys, maar hom laat gaan. Toe kom Lindiwe, die middelbok. Klok, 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 het hy die brug gekraak. "Wie trap op my brug?" het die bobbejaan gegrom. "Dis net ek, Lindiwe Bok. Ek gaan oor na die lekker gras," het hy gesê. "Ek gaan jou vang en eet," het die bobbejaan geskree. "Wag net, my broer Thabo is groter en sterker as ek. Hy sal jou beter voer gee," het Lindiwe vinnig gesê. Die bobbejaan het gesnork, maar besluit om weer te wag. Toe kom Thabo, die grootste bokram in die hele Bergsig. Bonk, klop, klop, het hy sy groot hoewe geklink. "Wie trap op my brug?" het die bobbejaan met 'n harde stem geskree. "Dis ek, Thabo Bok, en ek is nie bang vir jou nie," het Thabo gebrul. Die bobbejaan het op die brug gespring en sy arms oopgemaak, maar Thabo het sy kop gebuig en met 'n groot bonk teen hom vasgeloop. Die bobbejaan het reguit in die rivier geval en met 'n splash verdwyn. Sedert daardie dag het die drie bokramme elke dag oor die brug gegaan om van die lekker gras te eet. Die bobbejaan, hy het besluit om liewer aan die ander kant van die rivier te bly en sy piesangs te eet. En so het Benny, Lindiwe en Thabo gelukkig, dapper en saam verder geleef.